As jy ons vanoggend vir die eerste keer besoek, jy is so welkom, ons is bly jy is hier. Ek wil net nou al verskoning maak vir my rekenaar. Hy is nou bietjie oud en hy hou nou nie meer af van om te werk nie, sien ek. So as hy wil van sy eie het, ons bestraf hom nou al. En ons hoop hy bly gesond. Ons is in 'n reeks wat ek getitel het bestuurder. En ek gaan so vinnig net 'n bietjie hersiening doen op laas week om almal op die bladsy te kry vir hierdie week. Bestuurder gaan oor ek onthou die eerste keer toe ek begin kar bestuur het of toe ek die eerste keer op 'n fiets geklim het om te leer om fiets te ry. Toe ek hierdie twee emosies terselfdertyd beleef. 'n Vreesaanjaendheid en 'n opgewondenheid. Ek was baie opgewonde want ek wou dit doen, maar ek was baie skrikkerig en bang en senuweeagtig, want ek het nie geweet of ek gaan reg kry nie. En as ek dit reg kry, gaan ek nie dalk my ma se kar stamp nie. My pa het geen opgewondenheid gehad nie, hy het net gevrees, soos ek laasweek gesê het. En ek het al my groot kar stampe gehad in my lewe, net met my ma se kar. Nooit met my nie. Maar in elk geval, dis maar hoe dit is, nee, ma's en pa's. Maar in elk geval, nie allemaal is het so nie, maar dit is maar in my geval so gewees. En net nadat jy geleer bestuur het, dan kom jy achter hoeveel hindernisse is daar. Jy kom achter hoeveel moontlikhede is daar wat kan verkeerd loop. En dit is nogal 'n vreeslike, vreesaanjaende gedagte om te dink, jy hou die stuurwiel vas. Maar net so, en jy is waar jy nie moet wees nie. En wie kry allemaal seer, en wie word allemaal daardeur geraak? Ons het laas ek hieroor begin praat. Jou lewe is precies dieselfde. En jy is die bestuurder van jou lewe. Jy is die een met die stuurwiel in die hand. Dis 'n baie oulike, nederige gedagte, dat die Here het die stuurwiel van my lewe in sy hand. Maar hy het nie. Hy het vir jou vrye wil gegee, en hy sal jou nooit forceer met jou vrye wil nie. Hy sit langs jou op die bestuurdersitplek, en hy lei jou. Hy sê vir jou hoe, waar, wat en wanneer. Hy leer jou bestuur. Maar uiteindelik is jy die een met die stuurwiel in jou hand. En ons het laasweek gesê, dis verskriklik maklik om die stuurwiel te los en te sê, kyk maar, ek ry sonder hande. En dan klap om op jou hande, want jy is heeltemal onverantwoordelik. As jy fiets ry, is dit okay, maar as jy kar ry, is dit nie okay nie. En is verskriklik maklik vir ons om te bestuur en te sien hoe sleg bestuur al die ander mense op die pad. En ek vergeet heeltemal van hoe ek bestuur. Ons is baie maklik, met ander woorde, om onverantwoordelikheid raak te sien in ander mense, maar in my eie lewe sien ek dit nie raak nie. En die waarheid is, ons almal is van tyd tot tyd onverantwoordelik. Ons almal van tyd tot tyd wil eerder die stuurwiel los en dit vir iemand anders gee om te doen, want ek weet nie regtig of ek myself kan vertrou nie. Ek weet nie regtig of ek myself kan vertrou nie. So, die vraag wat ons vra in hierdie reeks, is vat ek regtig verantwoordelikheid vir my lewe? En hierdie is baie belangrik om te weet in jou eie lewe. Want baie mense leef baie keer met 'n vieslike, ek is a victim. Ek het nou net die Engelse woord in my kop. Ek is 'n slagoffer mentaliteit. Asof jy nie die stuurwiel van jou hand in jou lewe vashou nie. Nee, kyk waar is my lewe, kyk waar is my besigheid, kyk waar is my huwelik, kyk waar is my kinders. En is altyd iemand anders of iets anders. En jy sit met die stuurwiel in jou hand. So ons het laasweek geoefen om hierdie vraag lekker almal saam te vra hardop. So ek gaan dit mooi doen en dan gaan ek vir julle kans gee om dit te doen. En hoe dit moet klink is so as volg. Vat ek regtig, met die klem op regtig, want dit is waar die verskil in jou lewe gaan inkom, glo my. Vat ek regtig, en dan pause jy so 'n bietjie, dan dink jy, en dan sê jy, verantwoordelikheid vir my lewe. Gaan ons dit probeer? 1, 2, 3. Vat ek verantwoordelikheid vir my lewe. Briljant, ouens. Briljant. Oeh, dis beter as laasweek. Ek kry sommer hoendervleis. Nou, vandag wil ek
as jy nou daai wat ek nou so pas gesê het, is al baie inligting wat ons gesê het en baie goed oor gepraat het. Ons website op hierdie stadium is 'n bietjie van 'n uitdaging want ons jy kan nou 'n opsie hê op die website of jy hom in Afrikaans wil lees en of jy hom in Engels wil lees en ons sukkel nou om die preke saam met dit te kombineer, maar hierdie week gaan ons dit heeltemal uitsorteer en dan kan jy die preek gaan luister wat laasweek gepreek is spesifiek oor die eerste gedeelte van hierdie reeks. Nou vandag wil ek met julle oor iets heeltemal anders praat. Ek weet nie of van julle dalk hierdie formule ken nie. Hierdie is baie bekend. Is daar enig iemand wat weet waar daar staan? F is gelijk aan G, M1, M2 oor R2. Hierdie formule is gevind en ontdek deur die ou, deur die ou met die naam van Isaac Newton. Hy was 'n baie bekende wetenskaplike en hy het gaan opswat hoe werk, seker is al die onnies ken hierdie, nê? Ja, nee. Ek het geweet, die rest van ons is net plain stupid. Okay. Maar hy het gaan uitwerk hoe werk gravitasie. Hierdie is die formule vir gravitasie. En God het gravitasie gemaak. So dis nie asof die wetenskaplikes ontwerp het en het gemaak het nie. Hulle het net ontdek wat God reeds gemaak het. En hier is die beginsel, die wet van gravitasie. En die wet van gravitasie is nie 'n negatiewe ding nie, is ook nie 'n positiewe ding nie, dis net 'n ding. En jy kan die wet van gravitasie tot jou voordeel gebruik, of jy kan hom ignoreer tot jou eie nadeel. Jy hoef glad nie in die wet van gravitasie eers te glo nie. Jy hoef nie. Jy hoef nie aan te glo nie, jy kan van 'n gebou afloop terwyl jy hoog staan en kyk wat gebeur. Jy hoef nie te glo nie, dit gaan net gebeur. Dit ver geen geloof nie. Hierdie is 'n beginsel wat in die agtergrond van die hele aarde, van die hele mensdom op die aarde, se lewens hardloop. Hierdie beginsel is waar enige plek in die wêreld, op enige planeet, werk het so. Die maan het ook gravitasie, is net bietjie anders. Maar hierdie beginsel werk oral in die hele heelal. En jy hoef nie daaraan te glo nie, dis bewys oor en oor en oor. As gevolg van daai formule waarop Isaac Newton afgekom het, kon ons dit regkry om die regte grootte valskerm vir die regte tipe gewig mens te ontwerp. As gevolg hiervan, kry ons het reg om vliegtuigens in die lucht te hou. En al wat jy moet doen is, vul net die regte syferkies in, werk die sommetjie uit, en het gaan elke keer werk. Jy hoef jy aan te glo nie. Het gaan net werk. Elke keer. Nou, hoekom gee ek vir julle hierdie wetenskap les vanoggend? Want, daar is nog een beginsel waar ek met julle wil praat vanoggend. En hierdie beginsel is precies dieselfde as Isaac Newton's beginsel. Jy hoef nie eens aan hom te glo nie. Of jy nou die Here volg en of jy hom nie volg nie, hierdie beginsel bly dieselfde. Dis nie 'n slegte of 'n goeie beginsel nie, dit is net 'n beginsel. En jy kan hom of tot jou voordeel gebruik, of hom ignoreer tot jou eie nadeel. En die beginsel waarvan ek praat is baie bekend met almal van julle. En ons noem hom, wat jy saai sal jy maai. En dadelik is party van julle al bietjie senuweeagtig. Jy sien, hierdie beginsel is nie net vir ons nie. Dis 'n stokou beginsel en ons het 'n hele boergemeenskap hier. Hulle sal almal vir jou sê, as ek 'n mieliepit in die grond geplant het, dan kom daar 'n mielieplant op. En hy het baie meer mielies op as wat die een pit wat ek in die grond gedruk het. Wat jy saai, sal jy maai in elke afdeling van jou lewe. In die King James version, ek hou partykeer daarvan want ek hou daarvan om dit so te sê soos hulle dit daar sê. Sê Galasiërs 6:7, for whatsoever the man soweth, that shall he also reapeth, soos ek het noem. Maar vir een of ander rede, kry ons het goed reg om partykeer hierdie beginsel te ignoreer, en ek gaan dit vanoggend vir jou bewys. Is asof ons nie wil regtig aanvaar dat dit so is nie. Jy sien, hierdie beginsel is so waar, hy staan in die Bybel. Die wet van gravitasie kon ook maar net so wel daar gestaan het. Maar dit maak nie saak of jy dit geloof nie. Dit gaan elke keer gebeur. Dit maak nie saak of jy die Here volg nie. Dit gaan altyd in jou lewe gebeur. Maar ons kry dit reg om dit te ignoreer. En daar is 'n paar redes. En ek wil dit met julle deel. Die eerste rede hoekom ons hierdie beginsel nie altyd naby ons dra nie, is want ons voel nie lus nie. Ons voel nie lus nie. Jy is die bestuurder van jou lewe, maar ek is nie lus om te bestuur nie. Ek is nou nie lus nie. Ons leef ons volgens gevoelens. Party ouens word gebore met meer emosies as ander. Ek gaan nie vanoggend werk toe nie, want ek voel nie lus nie. Ek gaan net bel en sê, ek is siek. Ek is nie lus om te gaan oefen nie.
Maar die waarheid is, ons allemaal hou daarvan om gezond te wees. Maar ek voel nie lus nie. Ons allemaal hou daarvan om lekker te voel. Maar ek gaan nie, ek voel nie nou lus om my groente te eet nie. Ek voel nie nou lus om raai mense te kuier nie. Ek voel nie nou lus om bietjie te sweet en arbeid in te sit nie. Ek voel nie lus nie. Ons baseer baie keer ons lewens op gevoel eerder as op wilskrag waarmee God ons geskaap het. Ons baseer eerder ons lewens op hoe ek voel. As ek nou lekker voel, dan doen ek alles. As ek nou nie lekker voel nie, vergeet het. En dis 'n verskriklike onwyse manier om jou lewe te leef. Want jou gevoel is bedrieglik. Inteendeel, Salomo het gesê, jy kan nie eers jou hart vertrou nie. En daai gevoel wat jy saai, sal jy maai. Ok, jy voel nie lus om gezond te eet nie, kom ons kyk, waar is jy oor 10 jaar van nou af? En wie gaan dan, as gevolg van jou onverantwoordelikheid, na jou moet kyk en na jou moet omsien? Wie gaan dan daaronder ly, as gevolg van jou onverantwoordelikheid? Net as gevolg van die feit dat ek gevoel het, ek is nie lus nie. Nog een rede hoekom ons hierdie saai en maai beginsel baie keer ignoreer is, want die prys is te hoog. Jy weet mos hoe werk het met diet, allemaal diet mos hierdie tyd van die jaar. Ek wil nou nie vraag wie is allemaal hier nou op die diet nie, want niemand wil nou sy hand opsteek nie, maar meeste mense is altyd in januari op die diet. Weet, ek diet gewoonlik net tot die 3de januari. Daar is dalk van julle wat beter is, maar in elk geval. As ek 'n hele week lang, 5 dae lang gezond geëet het, en vrijdag klim ek op die skaal, en ek is 'n kilogram swaarder, die prys is te hoog. Hier is vir my te veel. Almal wil graag aanvaar voel. Ek wil graag mense hê wat vir my lief is, maar as 'n mens in jou vasloop, kan jy nie 'n groter suurlemoen in die lewe kry nie. Almal wil graag voel, ek is suksesvol, my besigheid doen goed, maar weet wat, al die stappe wat ek moet deurgaan om daar te kom, dit gaan my te veel kos. En 'n boer sal vir jou sê, jy sit nie net 'n mieliepit in die grond, en jy gee hom so 'n bietjie water elke tweede of derde dag, en dan kry jy 'n mielieplant 3 maande later, en jy oes die perfekte mielie nie. Hy sal vir jou vertel wat alles moet ingaan, voordat jy daai mielie kry. En party mense ignoreer saai en maai, want hy werk klaar vir hom in sy kop uit, wat gaan dit kos, en sy nee, dis nie die moeite werd nie. Het jy geweet, dat waar jy is vandag, wie jy is vandag, wat jy in behaal het in jou leven vandag, waar jou gezondheid is vandag, hoe jou verhoudings lyk tot vandag, is as gevolg van jou saad, wat jy in die grond gedruk het, en jy kan niemand daarvoor blameer nie. Jy hierdie stuurwiel van jou leven in jou hand, en baie keer ignoreer ons hierdie, ek wil 'n gelukkige huwelik hê, maar hier, om al my vrou se nonsens op te vreet elke dag, nou wys. Nog 'n rede hoekom ons die beginsel van saai en maai baie keer ignoreer, is van die lewe is onregverdig. Ek is gebore in die huis waar ek gebore is, met die pa en die ma waarmee ek gebore is, daai ou is ligjare voor my, hy is 21, ek is 40, krisis. Dis mos onregverdig, dis nie die moeite werd. Ek kan probeer tot die dag wat ek dood is, ek sal nooit kom wat daai en daai en daai en daai is nie. Ons begin onsself ons vergelyk met die mense rondom ons. Dan kyk ons rond en dan sê ons, as ek net daar kan wees, maar weet jy wat, ach, as ek my sommetjies doen, gaan ek nooit daar uitkom nie. Die lewe is onregverdig, so ek gaan maar net doen wat ek in my hand, ek gaan maar net doen wat ek kan doen, en dis dit. En dan druk ons die saad in die grond nie. Dan spandeer ons nie daai ekstra bietjie tyd aan dit wat ek graag eindelik na toe wil gaan nie. Die lewe is te onregverdig. My, daai ou se kinders leef nog almal, myne is oorlede. Daai ou se besigheid maak het, myne doen nie. Dis onregverdig. Daai ou het meer as ek, ek het nie. Om jouself te vergelyk met iemand anders, keer jou om te saai, goeie saad in die grond te druk. En dit is 'n lokval, en ons almal leef so. Ons vergelyk tot ons kinders met mekaar. Jou boetie het soveel gehad in graad 4, en nou is jy daar, hoekom kry jy nie ook soveel nie?
Kijk hoe gelukkig is daai huwelik. Kan ons nie ook so wees nie? Ons vergelyk onszelf met mekaar en as ons dit doen, vergeet ons van die feit dat ons veronderstel is om aan te hou saai. Om aan te hou saai. Gelukkig het Paulus hiervan gepraat en ek wil vir julle lees wat het hy hieroor gesê. Paulus het in Galasiërs, toe skryf hy vir 'n klomp heidene wat christene geword het. Nou heiden was van een of ander type van een ritueel tempel geloof af wat besluit het ons wil ook Jesus volg. En daar was 'n bietjie konflik in daai tyd gewees, want daar het 'n klomp Joodse christene gekom, Jode wat hulle harte vir die Here gegee het, het gekom en gesê, luister julle klomp heidene, julle moet nou maar eers 'n Jood word en dan kan jy 'n Christen word. En daar was baie vergelyking wat gebeur het. En hulle het baie die saai en maai beginsel by die deur uitgegooi as gevolg daarvan. En hy roer hulle toe en hy vat hulle toe vas. En Paulus sê vir hulle in Galasiërs 6 vers 4, hy sê, laat elkeen sy eie doen en late ondersoek. Ons het laasweek dit ook gesê, die heel belangrikste ding wanneer het kom by, jy moet verantwoordelikheid vat vir jou leven, jy moet die stuurwiel van jou leven vasvat, is jy moet voor die spieël gaan sit. En gaan sê, hoe lyk my liefde na my vrou toe? Hoe lyk my liefde na my man toe? Hoe lyk my aandag na my kinders toe? Hoe lyk my werk elke dag? Hoe doen ek dit? Doen ek rarig dit so effectief as wat ek kan? Hoe bedryf ek my besigheid? Hoe doen ek my vriendskapsverhoudings? En die klem in daai vers is op sy eie. Op jou eie. Hoe gereeld sit jy voor die stoel? As mense vir my sê, is dit belangrik om stilte tyd te hou, dan sê ek vir hierdie rede, dis die heel belangrikste rede, hoekom jy dit moet doen. Want ons is geneig om stilte tyd by die deur uit te gooi, nie te besef waar dit gaan nie. Ja, anders ek hou stilte tyd en ek lees my Bybel en ek weet nie altyd wat wil die Here vir my sê nie. En party keer weet ek, ander keer weet ek nie. Maar as jy nie deel van jou stilte tyd maak, dat jy vir jouself in 'n spieël kyk en jouself ondersoek nie, sal jy nooit die belangrikheid van stilte tyd besef nie. Dis hoekom God gesê het, hou die Sabbat heilig. Hou jou tyd saam met my heilig. Want jy het nodig om jouself te ondersoek op 'n konstante basis. Laat elkeen sy eie doen en late ondersoek. As het goed is, kan hy daarop trots wees. Hy sê nie, as jy goed gedoen het, kan jy hoogmoedig raak nie. Hier is meer een nederige type van genade, ek is geseend opgewondenheid. Die Here voorsien vir my, die Here kyk na my. As het goed is, kan jy daarop trots wees, sonder om dit met die van 'n ander te vergelyk. Ons het rede hoekom hy dit sê, want wanneer ons begin vergelyk, begin ons dink, "Jeg, ek is so goed, ek kan nou maar 'n bietjie chill. Ek is beter as die res van die ouens rondom my, so ek hoef nou nie meer so baie in te sit nie. Ek kan nou net 'n bietjie rustiger raak." En of jy kan sê, ek doen nie so goed soos daai nie, so ek moet aanhou, ek moet aanhou, ek moet aanhou. Jy weet, hierdie 8 tot 5 ding werk nie vir my nie, so my kinders moet nou maar weet, ek werk tot 9 uur elke aand, ek sal hulle sien op die vakansies. Sonder om jouself te vergelyk, want elkeen sal sy eie pak dra. Die nuwe vertaling sê, want elkeen van ons sal voor God verantwoordbaar wees. Elkeen sal sy eie pak dra. Op die eind van jou lewe, kan jy nie voor God gaan staan en gaan sê, Here, ek is wie ek is en ek het geword wie ek geword het en ek het gekom waar ek is as gevolg van X, Y en Z nie. Daai het dit gedoen, hierdie het dit gedoen, die landse ekonomie het geval, daar was 'n tornado, die see het my weggespoel. Jy gaan jou eie pak dra. Elkeen van ons is verantwoordelik om ons eie pak te dra. Jy die stuurwiel van jou lewe in jou hand. Dan waarsku hy ons. Moenie jouself mislei nie. God laat nie met hom spot nie. Wat 'n mens saai, dit sal hy ook oes. Nou ek wil weer by sê, jy hoef nie in saai en maai te glo nie, dat dit van toepassing is op jou lewe eers nie. Dit bly waar. Jy kan vir enige ou in die wêreld vra, wat nie die Here volg nie. Saai en maai werk vir hulle. Wat bedoel hy met, dis nogal kras, God laat nie met hom spot nie. Jy sien, ons het laas week dit gesê, God het my en jou geseën, en die heel eerste ding, die Bybel sê, en hy het die mens geseën, en toe sê vir ons waarmee, hy het ons geseën met verantwoordelikheid. Hy het ons geseën om te heers, om te sorg, om voor te plant. Hy het ons geseën met verantwoordelikheid.
En als God jou geseën het met verantwoordelijkheid, en jij ignoreert dit, als gevolg van die feit dat jij net niet zo voelt, nee. Of als gevolg van die feit dat jij voelt die prijs is te hoog. Of als gevolg van die feit dat jij voelt die leven is onrechtvaardig. Dan spot je eigenlijk met God in die manier hoe hij jou geskapen heeft. Je sê eigenlijk voor God, God, ik denk ik weet beter. God laat niet met hom spot nie. En jij kan elke verskoning in die boek uitdink, en anders jy kan opvolgen, en anders maar as jy my story hoor, sal jy verstaan. En ik ga ook saam met jou stem as jou story vertel het. Maar die feit van die saak bly, jy bly nog steeds verantwoordelijk vir jou leven. Wat ga je nou doen? Daar is partij kere wat ons niet beheer het oor die goed wat met ons gebeur nie, maar jy is die een met die beheer van wat gebeur na die tijd. En je kan het nooit ignoreren. Nie. Die ding van oes, van saai is, jy oes altijd later en groter. En als gevolg daarvan, kan je niet ophou saai nie. Kan je niet ophou saai nie. Daar, hier is mense vandag hier, wat ze vir jou sal vertel. Is als gevolg van saad wat ik in die grond gedruk het, dat ik vandaag oes, en dat ik vandaag beleef wat ik beleef in mijn leven. Ons praat hier niet van geld nie. Ons praat van tijd, energie, gaves, ook geld. Hier is mense hier wat het vir jou sal sê, is als gevolg van die feit dat ik gesaai het, dat ik is waar ik is vandaag. En ik het aangehou saai. En weet wat? Ik het so baie geoes, ik het nooit in mijn leven verwacht nie. Ek het al baie keer met boeren gepraat, in ons gemeenschap, en sê ek, so hoe was julle oes hierdie jaar? Nee, ons is geseend. As julle moet vragen, maar wat was jou doelwit? Wat wou jy bereik het? Nee, ons wil soveel ton gekry het, en toe kry ons soveel ton. As jy aanhou saai, gaan die Here jou seën bo jou verwachting, buiten wat jy kan dink of droom, en voor jouself kry, dan prijs je die Here vir sy goedheid in jou leven. Dan voel je die seën waarmee jou geseën het die dag toe jou geskaap het. Jy oes altijd later, en luister waarmee sluit hy hierdie skrifgedeelte af. Hy sê, laat ons nie moeg word om goed te doen nie. Laat ons nie moeg word om goed te doen nie. Want as ons nie verslap nie, sal ons op die bestemde tyd die oes insamel. Weet julle hoekom ignoreer ons saai en maai? Ons hou nie van die woordjie bestemde tyd nie. Want my tyd en Godse tyd is nooit dieselfde nie. My tyd en Godse tyd is nooit dieselfde nie. Ek wil vandag vir jou sê, as jy dalk vandag op 'n plek sit waar jy ongelukkig in jou leven is en jy voel jy is glad nie geseend nie, dan wil ek jou vra, hoe lyk jou saai en maai? In jou finansies, in jou energie, in jou tyd, in jou gezondheid, in jou gawes en talente wat je gekry het, hoe lyk jou saai en maai? Of is jy bezig om jezelf te vergelijken met ander mense, of soos ons laatst week gesê het, is jy die hele tijd bezig om alles die skuld te gee vir waar jy is vandag? Vat jy regtig verantwoordelijkheid vir jou leven? So wat moet jy doen? Wat moet jy doen? Hier is wat ek doen in my leven, is ek kyk in die spieël. Ek kyk elke dag in die spieël. En ik doe dit meer as een keer. Als daar iets gebeurt en ik ga niet af van nie, voor ik blameer, kijk ik in die spieël. Dan sê ek, Here, wat kon ik anders gedoen het? Hoe kon ik hierdie anders hanteer het? Ek gebruik altijd hierdie voorbeeld en ek gaan het weer vanoggend doen. As ek ry in Zenien, en ek bly op Lishof, so ek ry van hier af Lishof toe, dis die vinnigste of die maklikste of die eenvoudigste, ek wil net sê maklikste of eenvoudigste nie, maar die kortste pad is hier onder deur verby CTM, onder die, agter die mol verby, so om die sirkel. Maar ek het agtergekom, as ek daai pad ry, dan word my meer so 12 bar gepomp. So dit kan 'n goeie dag wees, maar as ek by die huis kom daai aand, is dit nie meer 'n goeie dag nie. En ek moes vir myself in die spieël gaan kyk en gaan sê, Hannes, maar, wat doen jy? Wat van hierdie is jou skuld? En ek moes veranderinge in my eie lewe doen. In plaas van om allemaal te blameer wat so pathetisch bestuur, moes ek iets aan myself gaan doen het om dit reg te kry, sodat ek kan opgewonde by die huis aankom. Dit is nou 'n stupid voorbeeld, maar weet jy wat, of een eenvoudige voorbeeld, daar is ingewikkelde situaties in jou leven met mense en verhoudings, wat jy heiliglik beleef. Daar is ingewikkelde situaties met jou finansies. Almal wil graag in hulle finansies beleef, hoe hulle genoeg het om oor die weg mee te kom. Niemand wil skuld hê nie.
maar moet nie my vra om te spaar nie. Almal wil graag goeie verhoudings hê. Maar die eerste oomblik as iemand jou vies gemaak het, dan ontplof jy. En jy gaan sit nie en kyk in die spieël nie. Kyk bietjie in die spieël. As jy regtig wil die saai en maai beginsel in jou lewe toepas, het jy nodig om gereeld in die spieël te kyk. Die tweede ding is moenie ophou saai nie. Keep going. Want as jy ophou, gaan die oes ophou. Eenvoudig. Vind 'n plek en doen het. Jou tyd, jou geld, jou energie, jou hele lewe is 'n gee, net soos Jesus homself vir jou gegee het. Moenie ophou saai nie. En nommer 3, hierdie is iets waarvan ek baie hou. Vier die oes. Vier elke keer die oes. As daar iets gebeur en jy voel geseën, gooi 'n party. Nooi my, ek sal saam jou fees vier. Ek like parties. Weet jy, ons mis dit partykeer. Al was ons Ag, dankie tog, het gaan bietjie beter. En jy voel bietjie verlig vir 'n aand en dan môre, dan moet ons maar weer môre hierdie taai lewe aanpak. Ons raak so vasgevang in die wêreld wat taai is. Ek sê dit net gisteraand vir my vrou. Ek sê vir my vrou, die lewe is regtig nie maklik hier. Die lewe is baie taai. Is baie frustrerend op stadiums. Maar weet wat, ek dink baie van daai kere is ons eie skuld. Soek 'n rede om fees te vier. Soek 'n rede om te getuig. Vier dit elke keer beteken nie net hou elke keer partytjie nie. Vier dit beteken praat daaroor ook. Kom by mense, vertel vir hulle jy het gesaai en die Here was goed vir jou gewees. Dis nie brag nie. Onthou, hy het gesê wees trots op wat jy gedoen het as jy in die spieël gekyk het. Nie hoogmoedig nie. Trots. In die sin van die Here het my geseën. Getuig van die Here se goedheid in jou lewe. Want dis al hoe ander mense geïnspireer raak om ook te doen wat jy doen. Dit is gevolg van die feit dat jy dit vier deur te getuig daarvan. Vier dit. En dan wil ek 'n laaste ding vir jou sê wat vir my nogal baie help. Is vra net die ervare mense. Ek wou nie daar sê vra die ou mense nie. Vir 'n baie goeie rede, want ons mense wat stok oud word sonder om die saai en maai beginsel in hulle lewe toe te pas. Wat bly blameer? Wat bly verskoning soek? Wat bly sê ek voel nie reg nie. Maar daar's van ons wat hierso sit wat vanoggend kan getuig, is omdat ek gesaai het, dat ek gemaai het. En as jy voel jou lewe is bietjie dal, jou lewe is bietjie moeg. Jy het nie inspirasie nie. Dan jy nodig om by iemand te gaan kuier. Want as jy hoorie maar, sê vir my, wat doen jy? Hoe doen 'n mens dit? Wat het jy gedoen om te kom waar jy is? En jy mag dalk net nuwe inspirasie kry om aan te hou saai. Om aan te hou saai. So my vraag vir oggend vir jou is, vat jy regtig verantwoordelikheid vir jou lewe? Of is jy te moeg? Ek onthou as my pa ons wakker gemaak het op saterdagoggend, ons het elke saterdag in die tuin gewerk. En dan maak ons al 5:00 wakker, want ons het toe op 'n plot gebly. En dan werk ons ook tot so 5:00 daai saterdagmiddag. En jy het nie gewaag om vir my pa te sê, maar pa, ek is moeg nie. Want hy het moeg, want hy 'n goeie ou daar by jou boude uitgevoeter. My ma het vir my geleer, daar is nie so iets soos moeg nie. Ek hoor nou nog sy woorde. Hy kon nooit moeg gewees het nie. En Paulus sê, moenie moeg word om te saai nie. Ja, daar is 'n tyd wanneer jy vaak raak, want jy moet nou slaap. Maar jy's nooit moeg nie. Moenie moeg raak nie. Vat jy regtig verantwoordelikheid vir jou lewe. Kom ons bid saam. Here, dankie vir hierdie woord. Dankie dat U ons kom inspireer. Dankie dat U ons leer hoe om agter die stuurwiel van ons lewe in te skuif en vorentoe te gaan. Help ons, Here. Geef ons die genade. Lei ons. Wys vir ons waar om te gaan ten spyte van hoe ons voel. Wys vir ons wat om te doen. Ten spyte van al die verskonings wat ons kan gee om dit nie te doen nie. Mag ons begin getuig van die goedheid wanneer ons gesaai het en gemaai het. Mag elkeen wat hierso sit, hierdie beginsel in hulle lewe beleef. Dankie Here, ons loof en ons prys U daarvoor. Amen.